Gerard Heineke en Richard York van Wildbedryf Suid-Afrika gesels vanoggend met ons oor die bedryf wat steeds swaar trek na aanleiding van die voortsleepende effek van die pandemie. So goeiemôre en hartlik welkom aan albei van julle hier in die ateljee. Môre Elsa. Baie dankie. Goed Richard, ek wil graag begin met die nuutste verwikkelinge in die wildbedryf. Wat sal jy in hierdie stadium uitsonder? Elsa, vandag is 'n ongelooflike positiewe dag vir ons wildbedryf. Ons het vanoggend gaan ons direksievergadering hê en dan later vanmiddag gaan ons nasionale raadsvergadering hê. Ja. En die groet wat ons nou uitkyk, as ek drie hoogtepunte kan uitsonder, ek dink die WRSA stichting wat ons begin het, is ongelooflik positiewe nuus vir die bedryf. Ek dink ons loodsprogram Wild In het ook groot potensiaal. As ook ons kyk na ons nasionale WRSA veiling op die 9de Oktober by Kasteel de Wild, wat ek dink ook baie positiewe voorkomste het vir die wildbedryf. Definitief. Goed Gerard, dan wil ek vir jou vra, jy weet, wanneer een mens kyk na die WRSA stichting, Wild In en WRSA se nasionale veiling, ek wil weet, ons weet dat julle tans besig is, en vandag nou met die direksie nasionale raadsvergadering, so brei dalk net 'n bietjie uit oor 'n paar hoogtepunte van sake waarmee julle op die oomblik besig is. Ek dink om aan te sluit by Richard, as jy kyk na die stichting waarmee ons besig is, organisasie het altyd twee hande. Hmm. Hy het een van ontvang en dan te een van gee. En ons is in 'n situasie waar ons kan sê hierdie jaar dat ons wel uitreik na ons boere wat in werklik moeilike situasies sit. Ons het so ongeveer 55% van ons boere is gemengde boere waarmee dit redelik goed gaan. Maar dan sit jy met boere wat uitsluitlik net met wildboer en wat aangewese was ook op internasionale jag, ook vooral verlede jaar, wat 'n baie uitdagende jaar was. Hierdie jaar het ons 'n redelike goeie herstel, soos Richard gesê het, ook op die veilings en goed, jy kan sien. En dit is vir ons baie verblydend om dit te sien. Maar ons het altyd te doen met goed soos droogte wat jy nie kan beklei nie. Jy kan alles beklei, maar droogte kan jy nie beklei nie. En as jy vir 'n jaar lank jou besigheid sluit, kan jy nie beklei teen dit nie. Dis 'n groot probleem. En dan het ons ook die veldbrande wat ons gesien het verlede jaar en dan nou hierdie jaar weer in die Vrystaat, in Boshoff en Jagersfontein se omgewing. En van hierdie lede van ons, as gevolg van die feit dat ons nog nie gesien word die wildbedryf as 'n kommersiële landbou entiteit nie, of kommoditeit nie, skep dit vir ons 'n geweldige probleem. So, ten opsigte van droogtehulp en van ramptoestande en goed, is daar nie altyd die nodige fondse om vir ons wildboere te help nie. Daar word wel gehelp deur georganiseerde landbou, maar van die regering se kant het ons baie keer 'n probleem en het ons hierdie ruimte ook gesien en besluit maar ons moet 'n stichting begin wat ook aan hierdie behoeftes van hierdie boere kan voldoen. En ons is baie bly om te sê dat ons goeie skenkings ontvang het ook al einde verlede jaar, ook hierdie jaar. En waar ons nou baie positief gehelp het ook by Boshoff het ons nou verlede week en hierdie week ook kos afgelewer. Ons het ook gekry by Shane Ferguson het vir ons 500 bale gras geskenk. Wat wonderlik was, die transport is natuurlik altyd 'n probleem om dit by die plekke uit te kry. Maar ons het ook in die Oos-Kaap, waar ons nou al reeds met 'n droogte van tussen 6 en 8 jaar in sekere dele sit, het ons te doen en dit is 'n geweldige probleem van ons boere. Hoe kom jy deur daai tyd? En daar is plekke wat begin reën het en waar dit al bietjie begin beter gaan, maar as gevolg van die koue het ons nog nie groei tyd nie. En baie van die boere word nou net gehelp om net oor daai bult te kom met die nodige voedsel wat ons kan gee. Alhoewel dit is nie genoegsaam nie, ons weet, maar ten minste is daar hier en daar hulp vir ons boere. Ja, nee, ek wil nou net sê dis goed om te hoor van daai ondersteuning en 'n mens is dankbaar, maar ons kan altyd almal ietsie meer dalk doen. Ek wil net vir 'n oomblik stilstaan by die WRSA stichting spesifiek. Is daar enigiets anders wat julle kan uitsonder na aanleiding van projekte waarmee julle tans besig is? Met die stichting, veral ons kyk na die droogtehulp en na die vuur op die oomblik. Ja. Maar dan gaan ons ook begin kyk na education. Opleiding, mense bewus maak van die wildbedryf. Ek dink is die een grootste leemte wat ons het, is veral in ons skole. Skole kry nie daai exposure wat hulle uit kan gaan na wildsplase toe nie. Mm. So een van ons groot projekte wat ons op gaan fokus om na die skole toe te gaan,
ons wil ons lede aanmoedig om in Engels te sê, soos ons sê, to adopt a school en miskien 'n conservation club te begin en met die kinders te begin te kommunikeer en vir hulle verduidelik wat is 'n renoster? Wat is renosterbewaring? Wat is jagbewaring? Laat ons daai opvoeding kan bring in die industrie en dit gaan baie positief vir ons wees in die langtermyn, ons is seker daarvan. Ja, dit klink baie opwindend en ek dink dit is baie belangrik. Nou, waarom het julle gedink dit is belangrik om Wild In tot stand te bring? Ja, so dis nogal 'n snaakse storie as ek kan begin. Ons persoonlik op ons jagplaas. Ons is al op hele geruime tyd in die jagbedryf. Maar ek wou graag ons plaas bemark op Airbnb en lekker slaap. Toe vind ek uit, as hulle uitvind ek het 'n jagplaas, gaan hulle my nie toelaat nie. So ek het 'n wat hulle noem 'n skuilnaampie bedryf geskep wat net op Facebook bestaan, net om daar te kan bemark. Toe gesels ek en hom Gerard, toe sê ons wel, moet ons wildboere dieselfde pad loop? Hoekom skryf ons nie ons eie platform wat vir ons wildboere kan help? So op die oomblik Wild In is totaal en al gratis vir elke WRSA lid om te bemark. Daar's oor die 40 verskillende akkommodasie en wildplase wat al klaar gelys is. En met die samewerking van ander organisasies soos CHAZA, FASA, Natute, iewerskielik bemark ons nou aan 70,000 lede en jag liefhebbers daar buite wat al klaar die portal besoek. Gerard, is daar iets wat jy kan byvoeg wanneer 'n mens kyk na hierdie tipe innoverende denkwyse? Jy weet, enige organisasie moet innoverende denk hê. Ons is in so 'n veranderde wêreld, ook met boerdery. En jy moet met innoverende denke moet jy voorbly. En die oomblik wat jy nie innoverende denke in 'n organisasie het nie, is jy in die moeilikheid. En so ons is deurentyd is ons in aanpassing, deurentyd in aanpassing. En ek dink is belangrik om te sê dat ons met daai spasie inneem van ontwikkeling vir ons pad vorentoe. En as ons nie daai spasie inneem nie, Elsa, dan is ons in die moeilikheid. Selfs soos Gerard nou praat van die spasie inneem van die ontwikkeling. Hierdie laaste week was ons by die toerisme Lagotla gewees in Limpopo. En toe ons Wild In aan hulle bekendstel, die samewerking wat mens iewerskielik kry, want jy kom met iets positief tevore, is ongelooflik. Limpopo toerisme het gesê, ons gaan Wild In bemark op ons webtuistes. Iewerskielik nou praat ons met die Tourism Grading Council, om te sê, hoe kry ons daai wildsplase gekrediteer? Dat mense kan weet wat se ster rating hulle is. So dit maak net jou soveel sterker wanneer jy met mense gesels om te sê ons is hier, so ons is positief, ons wil ietsie positief bydra. Ja, dit klink of dit verhoudings ook vestig. Nou moet 'n mens uitkom by die grootste uitdagings wat tans voor lê wanneer 'n mens na hierdie bedryf kyk. Elsa, ja, ek dink dat ons het miskien so duidelik maak vir die kykers ook dat WRSA is in 'n situasie eintlik wat onbenydingswaardig is op hierdie stadium in 'n sekere sin. Dis 'n ongelooflike bedryf om met hierdie wild te werk en om hierdie privaat bewaring te doen in Suid-Afrika. Maar ons probleem is daar's as jy gaan kyk na die Verenigde Nasies is daar 17 uitkomste na 2030 toe. En ons maak deel daarvan uit. So dit word internasionaal toegepas deur al die lande. Daar's 163 lande wat reeds hierdie 17 uitkomste onderteken het, waarvan Suid-Afrika een is. En dan Suid-Afrika self het dan ook hierdie 17 uitkomste in Suid-Afrika ten opsigte van biodiversiteitontwikkeling. Nou, as jy gaan kyk na byvoorbeeld lande in noord van Suid-Afrika, noem Kenia en Tanzanië, dan is die redenasie baie keer dat, kyk, om te jag is nie volhoubaar nie. Kyk, olifante is gejag tot niks nie, en kyk, leeu's is gejag tot niks nie. Kyk wat het gebeur met jag. En dan moet ons dadelik sê, die Suid-Afrikaanse model gaan oor die bestuur van wild. En dit is die groot kernwoord wat ons daar buite moet sit, is dat ons bestuur ons wild op ons plase. So ons het die koop en verkoop van wild en dis hoekom ons genetiese ontwikkeling het. Dis hoekom ons van die beste wild in die wêreld het. En daar is nie kompetisie teen hierdie model van wildbedryf Suid-Afrika nie. Die probleem is egter,
dat ons maak nie deel uit van die biodiversiteitsraamwerk van Suid-Afrika nie. En ons moet in daai spasie inkom. En ons is besig om dit te ontwikkel. En ons moet daardie spasie vir onsself gaan opneem. Want as ons dit nie self doen nie, gaan dit nie gebeur nie. So dit gaan gebeur deur wetenskaplike studies waarmee ons besig is in saamwerk met die verskillende departemente om begrip te vestig op ons plase van die biodiversiteitsontwikkeling en beskerming, habitatbeskerming wat gedoen word op hierdie plase en goed, wat verkeerdelik verstaan word deur die wêreld. Die laaste ding miskien rondom dit sê, jy weet as jy byvoorbeeld kyk na renosters. Renosters is daar hoofsaaklik 5 lande waar wit renosters voorkom en 4 lande waar swart renosters voorkom. Dit is basies die suidelike punt van Afrika. So daar's 183 lidlande van CITES en ons 9 lande kan jy maar sê word elke keer deur hierdie lande voorgesê hoe hierdie bestuur moet plaasvind. So as ons nie hierdie spasie vir onsself deur middel van wetenskaplike studies onsself kwalifiseer en kwantifiseer nie, dan het ons 'n probleem vorentoe. Dit raak al hoe moeiliker om dit te doen. So ons moet deel wees van hierdie 2030 beweging om te kan sê dis hoe ons funksioneer, dis hoe ons besighede werk in die private sektor, wat eintlik 'n ongelooflike storie is om te vertel, nie net in Afrika nie, maar ook vir die wêreld. Richard, wanneer mens kyk na die voortsleepende effek van die pandemie op die bedryf, wil ek graag by jou weet of dit aan herstel is, of dit besig is om te herstel, en of jy miskien enige nuwe tendense waargeneem het wat die bedryf betref. Elsa, daar is definitief 'n groot tendense op die wildveilings op die oomblik. Ons sien wild het iewers skielik begin duur raak weer. Wat baie positief is, ons dink daar's verskeie redes daarvoor. Nommer 1 is die pandemie wat ons deur is. So wild, wat was die enigste manier hoe ek as wildboer kon geld laas jaar maak, was deur die vleisbedryf. So mense se produksie het afgeskaal as gevolg van dit. So dit is dalk een van die redes. Die ander rede is, jou oorseese jagter is een van jou mees adventurous toeriste wat jy kry. En hulle is al klaar besig om terug te keer. Hulle het hulle jabs in en hulle kom. En ek meen, ons praat van ons lede wat nou iewers skielik 16 Amerikaners op hulle kampe het op 'n tyd. Sure. Dis ongelooflik. Want is daai buitelandse geld wat iewers skielik nou inkom, wat ons ekonomie in die jagbedryf opkikker. En dan seker maak dat ons wild kan bykoop, dat ons die wildbedryf ondersteun. So dis ongelooflik positief. Selfs met die toerisme Ligotla, ons het bietjie daaroor gelag, plekke wat nie 'n jagter ooit sou huisves nie of toelaat nie, begin nou aan ons deure klop en sê, luister, hoe kry ek meer van julle oudkies asseblief daar buite en by ons plase. So dit is baie positief. En dan ter afsluiting, Gerard, ons het so 'n bietjie meer as 'n minuut oor, maar is daar miskien enige ander geleenthede waarna ons kan uitsien in die nabye toekoms, of dalk enige ander voorspellings wat jy in hierdie stadium wil waag? Ek dink vir die oomblik wat belangrik is dat ons vir ons vriende en ons familie en vir ons mense vertel wie en wat ons is. Ek dink ons moet ons woord beter uitdra en ons moet onsself beter verwoord. Ek dink ons gaan in 'n baie beter situasie in op hierdie stadium en ek dink almal sien uit na 'n volgende jaar wat nog minder sal beïnvloed as wat ons hierdie jaar beïnvloed was. Maar dit gaan nou reeds beter en ek dink wat goed is om te sê is om te sien dat jou jaggedeelte in op jou plaas in goed die vinnigste herstel. Ekotourisme vat baie langer om te herstel. En so dit is baie goeie nuus vir ons boere, dit is baie goeie nuus vir die wildbedryf en die beskerming van die bedryf. So ek dink ons is baie positief. Ek dink ons is geweldig positief oor die ontwikkelings waarmee ons besig is en ek dink die wildbedryf gaan aansienlik anderster lyk met tegnologie in die volgende 2 tot 3 jaar. Ja. Waarna ons baie uitsien en ons het dit baie nodig. Al solank julle ons net op hoogte hou, baie dankie vir julle tyd vanoggend. Baie dankie, Elsa. Dankie, Elsa. En dit was aan Gerard Heineke en Richard York van Wildbedryf Suid-Afrika.